Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie in Gods woord doen. Ons wil die toch uitnooi om die Bybels uit te haal en saam met ons te blaai, waar ons weer eens vandag gaan kyk na nog een aspek van rus in Christus. Daar word vir ons voorbeelde gegee in die wereld, daar word vir ons voorbeelde gegee in die woord van God. En daar die voorbeelde word vir ons gegee met een sekere doel, om daaruit te kan leer. Mag ons leer in die voorbeelde wat daar vir ons gegee word, sodat ons nie soos Israel van ouds in die woestijn mag vasval nie. Ons wil die toch nooi om hierdie boodskappe met die vriende te deel. Like dit, share dit, skryf in by ons, subscribe en sit die notificaties aan, sodat jy elkeen van hierdie boodskappe kan kry, hierdie video's, en dit jy met jy geliefdes kan deel. Welkom Renay, is weer lekker om jou in die atelier te hê, dat ons weer een bietjie kan gesels oor hierdie selfde tema wat ons nog mee besig is, wat gaan oor rus in Christus. Nou, vandag se onderwerp is een bietjie anderste as wat ons nou al vir die afgelope paar weke gebestudeer het, want is iets waar een mens nie aldag gaan dink nie. Maar voor ons oorgaan na die studie van Gods woord, wil jy nie vir ons open met een gebed nie. Kom ons bid saam. Liefdevolle Here, baie dankie vir die ongelooflike voorreg om te vra dat u vir ons sal seën met die heilige teenwoordigheid. Here, ons wil weer u woord oopmaak en saam wil ons studeer hierdie prachtige genadegawe van hierdie boek. Maar Here, ons kan nie waag om hier te studeer as ons nie gevra het vir die leiding van die heilige gees nie. So Here, gee vir ons insig en berei ons harte voor vir die les wat u vandag vir ons wil leer. Ons vra dit in u naam. Amen. Ek wil ons vat en begin by Romeine hoofstuk 15 en daar net een vers saam lees. Dit is een baie interessante versie en dit lees soos volg. Want alles wat tevore geskrywe is, is tot ons lering tevore geskrywe, sodat ons deur leidsaamheid en bemoediging van die skrifte hoop kan hê. Waar het op neerkom. Die Bybel is geskrywe, nie so dat ons van ander mense se geskiedenis net kan dit weet wat aangegaan het nie, maar het sê hier, dit is geskrywe so dat ons daaruit kan leer. Met ander woorde, die Bybel is vol voorbeelde wat vir ons gegee is, so dat ons iets kan leer uit die voorbeelde van wat in die geskiedenis plaasgevind het. Ja, ek wil af en toe so ver gaan om te sê, jy het altijd vir ons kinders gesê, my kind, die feit bly staan dat jy enig in jou lewe gaan foute maak, maar maak toch oorspronkelike foute. Met ander woorde, jy het altijd vir hulle gesê, jy ken my lewe, jy het gesien waar ek foute gemaakt, maar nou nie self fout gemaakt as ek gaan maak het, want jy gaan nie een ander uitkomst uit die fout uit hê nie, jy gaan op dieselfde manier zwaar kry. So as jy een fout moet gemaakt, dan is dit oorspronkelike fout. So dit is amper wat ons hier ook kan toepas, is dat die skrif is vir ons gegee tot lering, so dat ons kan sien wat was die uitkomst van sekere dade, en wat was die lesse wat ons daaruit kan leer, so dat ons nie in precies diezelfde struik val, as wat Godse volk bijvoorbeeld geval het. En dat ons dat net in diezelfde goed vastkyk, as wat hulle vastgekyk het nie. Nou, ek dink, om dit een bietjie beter te bestudeer, kom ons gaan kyk een bietjie na wat Paulus geskryf het, van die Israeliete. Ons gaan nou nie van Exodus af recht deur alles lees tot hulle in die beloofde land ingekom het nie. Kom ons gaan blaai na, dit is 1 Korintiërs, as ek het recht het, 1 Korintiërs hoofstuk 10, en dan lees ons daai stukkie saam, en dan bespreek ons dit so vinnig soos wat ons daardeur gaan. 1 Korintiërs hoofstuk 10, kyk dan af ons lees. Ek denk dat die opskrif van 1 Korintiërs hoofstuk 10 sê al klare mond vol, laat ons God nie versoek soos Israel gedoen het nie. Dit is amper te erg om te dink dat die volk wat die Here uitgekies het, om sy uitverkore volk te wees,
om die voorbeeld van een godsvolk aan die nasies rondom hulle te stel, dat hulle op die einde van die dag als voorbeeld voor ons gegee word van mense wat God versoek het. Oké. Okay. Dis eintlik amper skrikwekkend om so daaraan te dink. Dis nou die laaste ding wat een mens nou sal gedink het, een kind van die Here sal doen, is om sy God te versoek. So het so duidelik is hier een paar interessante lesse. Kom ons begin by vers 1. Want ek wil nie hee, broeders, dat julle nie sou weet nie, dat ons vaders allemaal onder die wolk was, en allemaal deur die see gegaan het, en allemaal in Moses gedoop is, in die wolk en in die see, en allemaal diezelfde geestelike spijs geëet het, en allemaal diezelfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit die geestelike rots wat gevolg het, en hier die rots was Christus. Nou, ek dink hier, as jy my nou vraag, wat Paulus hier vir die gemeente in Korinthe sê is, almal het dieselfde geestelike seëninge gekry. Die een was nie die ander een voor nie. Ja, hy begin byvoorbeeld, hy sê, almal het deur die see gegaan en deur die wolk en hulle is daardeur gedoop. Met ander woorde, Christus het hulle skoon gewas daardeur. Hulle het almal die geestelike spys geëet en die geestelike drank gedrink. Nee, met ander woorde, hulle het dieselfde geestelike voedsel gekry. Almal het dieselfde gekry. En dan kom jy daar en sê, en allemaal het uit die geestelike rots, die rots waar die water uitgevloeid het, Christus het gesê, ek is die levende water, allemaal wat na my toe kom, sal nooit weer dors sê nie, en hulle het allemaal daarvan gedruk, maar, wat het nog gebeur? Maar God het in die meeste van hulle geen welbeha gehad nie, want hulle is neergeslaan in die woestijn. Jo, dit is, hulle het al hierdie voordele gehad, met ander woorde, die Here was in hulle midde, fisies teenwoordig, hulle kon hom in die wolkkolom en die vuurkolom sien, hulle kon ervaar het hoe Moses met die Here praat en hoe die Here met Moses praat, want hulle het op stadium gesê, nie praat jy met die Here, want hy moet nie met ons praat. Met ons praat so hulle het fisies het gesien wat ons dalk nie eers nou vandag heeltemal ervaar soos wat hulle dit letterlik ervaar het nie, en toch besef ons Jesus wat Paulus vir die Korintiërs sê, hulle het allemaal in die woestijn omgekom, omdat hulle God versoek het. Ek wil even verder gaan om te sê, onthou, hulle was allemaal slawe gewees in Egypte, en allemaal het precies diezelfde verlossing geken. Die Heer het hulle allemaal daar gaan uithaal. Met die belofte, nou vat ek vir julle na die beloofde land. Is dit nie toch maar precies wat die Heer vir ons ook doen nie? Julle is allemaal in die geestelike sonde. Vir allemaal van julle het ek diezelfde verlossing gebied. Vir allemaal van julle het ek diezelfde belofte. Ons is nou op pad naar die beloofde land toe. Moet nie murmureer voor jy by die beloofde land uitkom nie. Hoe verskrikkelijk dat die Here dalk moet kyk oor hier die volk wat op hierdie stadium op hierdie aarde is, wat allemaal dieselfde slavernij uitkom en allemaal dieselfde verlossing gekry het en allemaal op pad is naar dieselfde beloofde land toe en ons die woorde moet hoor. Maar God het in die meeste van ons geen welgevalle gehad nie en op hierdie aarde het ons omgekom in die ewige dood gesterf. Hoe verskrikkelik moet dit nie sal wees? Sal dit nou die moeite werd wees om deur al die pijn en die leiding te gaan en die Here te volg en te dink jy volg die Here, maar ek wil amper sê soos die Israelite, hulle het die Here gevolg en so hier en daar het hulle in die sonde gedoen en bring die Here hulle terug, maar in hulle harte van al hierdie geslag wat in die woestijn gekom het, hulle harte was nie, hulle was dalk in hulle dade, in die rituele wat hulle gedoen het, was hulle bekeer. So met ander woord, wat jy nou maar eindelijk harte in vandag se, bekeer nie. Wat jy vandag se daar sê, is hulle was goeie kerkgangers. Ja. Was elke week het hulle in die kerk gesit. En hulle het die regte goed bely, maar dit nie te sê die regte goed gedoen nie. Met ander woord, hulle harte was nooit hemelwaarts gerig nie. Dit is een dis nogal een geweldige selfondersoek wat ek en jy en elke van ons luisteraars gaan moet doen. Is my hart hemelwaarts gerig? Of sit ek in die kerk elke week en my hele visie
is net gefokus op wat op die klein dingetjies wat hier gebeur, besig is om te gebeur. Want nou hier kom die volgende vers en ek dink dit is waar die crux van ons studie heen gaan. En hierdie dinge was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na slegte dinge soos hulle begeerig was nie. En wees ook nie afgode dienaar soos sommige van hulle was, soos geskrywe is, die volk het gaan sit om te eet en te drink en het opgestaan om te speel. En laat ons nie hoereer soos sommige van hulle gehoereer het nie. En daar het op die een dag 23.000 geval. En laat ons Christus nie versoek soos ook sommige van hulle gedoen het nie. En hulle het hier die slange omgekom. En moet nie murmureer soos ook sommige van hulle gemurmureer het nie. En hulle het hier die verderver omgekom. So hier is hier een paar dingetjies wat hulle verkeerd gedoen het, wat hy vir ons uitlig. Die eerste sê hy, hier is alles voorbeelde vir ons, dat ons daaruit moet leer. Maar hulle het nie in die voorbeeld, in die tabernakelstelsel wat die Here daar vir hulle gewys het, niks uitgeleer. Kon hulle nie die groter prentjie raak sien nie. En sien ons die groter prentjie raak. En die meeste van ons luisteraars sal sê, ja, ons sien die groter prentjie raak. Maar onthou, Jakobus waarsku ons, en hy sê vir ons, jy kan nie geloof hê sonder werke nie. En as jy werke het, dan moet jy geloof ook daarmee saam hê. So jy kan nie die een van die ander een afskei nie, dit moet daar wees. Met ander woorde wat jy nou vir ons sê is, ek moet een lewe leef wat getuig van die verlossing wat ek ontvang het. Ja. Maar kan dit wees dat die Israeliete die verlossing uit Egypte wel ontvang het, maar nooit werkelijk hart en siel en gees besef het, hulle is verlos nie. Want hulle het nog die levenswandel gelei van een slaaf, van een gijselaar. Hulle het nog daar, hulle het nog, soos wat hulle gekerm en gekla en gemurmureer het in Egypte, so het hulle as verlostes uit Egypte uit nog maar steeds gekerm en gekla en gemurmureer. Daar het in die houding en in die karakter van hulle geen verandering gekom nie. Want dis kies ek het nou so ver gaan om te sê, die Bybel sê hier vir ons, hulle het hulle tot skuldige maak aan hoereerdery. Een verloste kind van die Here wat uit die slawe huis uitgelei is. Uit die sonde uitgelei is, kan mos nou nie meer in hulle karakter en in hulle dade, of sal eerder sê, in hulle dade een karakter weerspeel, wat nie is soos die een wat vir hulle die verlossing gebring het. Ja, nie. Wat jou dade gaan weerspeel, wie sy karakter jy het. Nou, as ons vinnig gaan, en ek wil gou die twee goedjies met mekaar verbind, Hebreërs hoofstuk 4 sê vir ons, laat ons dan vrees dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog stand hou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. En ek wil net daai vers lees. Hulle het verlossing gekry uit Egipte land uit. Verlossing vir ons uit sonde uit. Hulle is op pad na die beloofde land toe. Waarin is ons as Christene op pad? Na die beloofde land toe, nee. Ons is na die hemelse Kanaan toe op pad. Wat het gebeur met hierdie geslag wat uitgetrek het? Nie een van hulle het in die beloofde land ingegaan. So ergens het iets hulle gekeer. Ergens het iets gebeur dat hulle in die oë van God nie waardig geag was om in sy ewige rus in te gaan nie. Ja. En dit is nou vreeslik erg, dit is miskien belangrik dat ons praat toch nou oor die konsep van rus in Christus. Mm-hmm. Enige slaaf wat in slavernij is, smag na daar die vrede van rus. Hier kom die Here en hy vat sy volk uit en hy bring vir hulle op een verlostingspad en hy gee vir hulle die rus van slavernij. Maar wat hulle nie besef nie, die rus uit slavernij uit, wat hulle nie besef nie, is dat op die ouende van die dag is die pad wat jy nog moet stap Kanaan toe, het sy uitdagings, maar in Christus sal daar die uitdagings nooit vir jou soveel wees, dat jou rus in hom
nie nie 'n belofte is nie. En Eerste Korintiërs hoofstuk 10 sê vir ons dit, as ons vers 11 lees, dan sê dit, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Daarom, wie meen dat hy staan, moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie. Maar God is getrou, wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. Met ander woorde, as ons terugkyk oor die geskiedenis van God se volk in die woestyn, mag daar van die uitdagings wees wat hulle geken het, wat vir ons verskriklik klink. Dit klink vir ons geweldig om te dink, 2 miljoen mense, meer as 2 miljoen mense met hulle vee en almal, moes water kry om te drink, moes kos hê om te eet, moes nie verskroei in die dag in die woestyn of verklim in die nag in die woestyn nie. En tog sê die woord vir ons hier dat die Here het beloof niks wat julle op hierdie pad, op hierdie reis Kanaan toe ervaar, sal vir julle te veel wees om te dra nie. Want ek sal die uitkoms gee. Ons dink so soms dat die versoeking wat ek deurstaan, moet ek sterk genoeg wees om te dra. Nee, die Here sê, hy sal vir jou dra, jy moet net in hom glo. En hy sal die uitkoms gee, hy sê, die versoeking gaan kom, maar jy hoef nie te bekommer nie, want ek sal die uitkoms voorsien. Met ander woorde, ons het in die week gesels met mense gesê, nooit hoor jy 'n geskokte uitroep uit die hemel uit, as iets gebeur op hierdie aarde nie. Ons het spesifiek met mense gepraat oor die hedendaagse COVID situasie wat ons mee sit. Toe COVID nou losbreek op die wêreld, het jy nou nie uit die hemel uit gehoor met die Here wat sê, o my aarde, wat gaan ons nou doen nie? Die Here het lankal geweet COVID gaan kom en die Here het lankal die uitkoms gegee. Die Here het lankal die beplanning gedoen hiervoor. Vir ons was dit 'n verrassing. Was nie vir hom 'n verrassing nie. So die minie versoeking wat kom is die uitkoms daar. Met ander woorde, die rus wat ek in my hart moet hê, die rus in Christus, is veronderstel om vir ewig daar te wees. Ek kan nie toelaat dat die dingetjies, kan ek dit maar so stel, die dingetjies soos COVID, wat, ja, of die dingetjies soos die uitdagings in my lewe, dit is groot dinge. Dat ons van ons pad afvat nie. Dat ons wegvat van die Here af, laat ons weer so slawe van die sonde weer begin optreed. En dalk die rus wat daar nog vir ons wag. Op die einde, ja, daar, dis seker die ergste. Want onthou, ons het nou gekyk nog hierdie hele laaste paar weke, rus in Christus, met al die verskillendes en dat ons op hierdie aarde rond hardloop, dat ons 24/7 besig is en ons het na die laaste twee weke gekyk van die ritmes van rus, dat ons in die aand moet rus, dat daar 'n weeklikse rus is, ons het gekyk na die Sabbat, dat ons daarin moet rus, en al hierdie goed is daar, maar daar is nog rus wat nog kom, alhoewel ons hier op aarde rus in die Sabbat, is daar nog rus wat moet kom, en dit is wat Paulus hier vir die Korintiërs probeer sê, moenie so leef dat jy die toekomstige rus in Christus, met ander woorde, as ek dit nou meer duidelik kan stel, moenie die hemelpoorte misloop omdat jy hier nog verknog is aan die dinge van die aarde nie, as ek dit so kan stel, aan die sondige dinge van hierdie aarde nie, want ons sien hier alles wat hy hiervoor beskryf het, soos jy sê, hulle is afgodedienaars, dis sy kinders, afgodedienaars, hoereerders, sy kinders, hulle is hoereerders, sy kinders, hulle het gemurmureer van vanmôre tot vanaand teen die Here, teen Moses ook, en Moses na Aaron gedink, hulle voel is teen hulle, en die Here sê, nee, maar hulle murmureer nie teen julle, nee, hulle murmureer eintlik teen my. En weet jy wat, ons lees hoe individue mense opgesweep het om teen Moses en Aaron op te staan. En hoeveel van daai mense wat opgesweep is op die einde van die dag hulle lewens verloor, kan ek maar sê, die verspieders is seker een van die mooiste voorbeelde. En dit het gebeur heel in die begin. Voor die 40 jaar se swerwering nog ooit begin het, het 10 verspieders die hele volk so opgesweep, dat daar die hele volk, omdat hulle
vastgekyk het teen die uitdagings van die dag. En nie geklou het aan die belofte van die Here nie. Hulle hele toekoms verloor het nie. Ja, ek dink dit is een baie goeie teken vir ons. En een voorbeeld vir ons, dat moenie dat jou oog van die einddoel afgehaal word nie. En moenie dat die klein jakkalsies die oes heeltemal laat vernietig nie. Dit van is die klein jakkalsies wat jou van die pad aflei. En weet, as jy nou jou oog hierop iets hou en jy sien iets en begin om te volg, net dan kom jy achter, jy het misgeloop. As ek vinnig een voorbeeld kan jy onthou, ons het een kampvergadering bygewoon, ons vinnig in die dorp, en ons rijd terug. En ons kyk. Maar die pad lyk dieselfde. Maar die pad lyk nie dieselfde. En ons het 40 kilometer gery daai dag, voordat iemand laat die pad gekry, die sê, nee, ons is in die verkeerde kant van die dam. Dat is een vreemde dorp, so ons het nie die omgeving geken nie, nooit besef die dorp het twee uitgange nie, en die ene is die kant om die dam, groe dam, maar alleen die kant om die dam, en al twee kante is hierdie boomryke area en plantaties, dit lyk precies diezelfde. En vir ons het op een stadium precies diezelfde, en voordat ons heen, dus het is op die verkeerde kant van die pad, het ons al ver gevorderd, dus ons helemaal in die verkeerde richting op pad. Hoekom? En dis wat ek neerkom, hoekom het ons op die verkeerde pad beland? Want ons het gedink ons is op die rechte pad. Ons het nog steeds, ons veiligheidsgordels aangehad, ons nog steeds dieselfde spoed gery, ons het nog al die verkeersreëls gevolg. Ja. Maar hoekom het ons om gemis? Vir daardie simpele feit, ons het nie ons oë die hele tyd op die pad gehou nie. Ons het met mekaar gesels, ons het 'n bietjie hier gekyk, ons het 'n bietjie daar gekyk, en ons het die afdraaibord gemis. Ons aandag was afgetrek. En ek dink dit is een van die dinge wat ons moet besef. Ons aandag as Christene kan so vinnig afgeleid word. En dinge mag dan vir ons reg lyk soos ons loop. En dan is ons helemaal op die verkeerde pad. En as ons aanhou, gaan ons by die verkeerde inbestemming aankom. En dit is ook hoe die voorbeelde van ons gees. Ek wil toch weer inval en sê, ek wil net so een tree teruggee. Alles wat die Israeliete bekommer het, en wat die Israelite sy aandag afgetrek het, is werklike probleme wat hulle gehad het. Hulle was rarig dors, hulle was rarig honger, en hulle was rarig bekommerd oor hierdie wildvreemde dorre woestijn waarin hulle is, en hulle kon net nie voor hulle geestes oor hierdie land van melk en honing belofte hulle eie maak nie. Daar was net te veel probleme en te veel uitdagings, en dit het hulle bekommerd en bang en rusteloos gemaakt. Ek wil nog net een rarig daarby las by jou. Ja. En let rarig nie gegloe in die belofte van die Here nie. Dit is nou die is gelijk van teken achterna. Want in vandagse dag, ek sê altijd vir die mense, ek weet nie van julle, maar ek lewe in die regte wêreld. Hier waar mense regtig seer kry, en waar mense regtig gekneus en verwond word deur die wêreldse uitdagings, en waar ons regtig families sien wat geliefdes aan die dood afstaan, en waar ons regtig mense sien wat hulle werk verloor, waar ons die hartseer en die uitdagings van die wêreld regtig ervaar. Maar ons moet baie, baie versigtig wees, ons as Christene, dat ons nie die uitdagings van die wêreld een type evangelie begin maak nie. Nee, dat dit is waaroor ons as Christene begin praat en murmureer en kla nie. Die woord sê vir ons, gaan en bemoedig mekaar met hierdie woorde. Christus kom weer. Dis ons evangelie. Ja. En ons moet baie, baie versigtig wees dat ons murmureringe nie ander mense so moedeloos maak vir hierdie wêreld, dat ons hulle beroof van die evangelie van Christus se wederkoms nie. Ja, en dan beroof ons hulle ook van die toekomende rus. Want hulle sal saam met ons verlore gaan en ons sal verantwoordelik staan vir hulle siele. Okay. Kom ons beweeg gou so een aan. Kom ons gaan na Exodus hoofstuk 25 vers 8 en 9, want die Here het vir hulle sekere rituele gegee, die Here het vir hulle sekere voorbeelde gegee wat hulle moet volg. En as ons dit in Exodus 25 vers 8 en 9 optel, dan lees dit daar:
Ook moet hulle vir my een heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon. Wat een wonderlijke gedachte. Die Heere sê, hulle moet vir my een heiligdom maak, zodat ek in hulle midde kan woon. Die Heere was bereid om saam met hulle deur die woestijn te gaan. En die Heere is bereid om saam met ons, deur die wereld waar ons leef, saam met ons te gaan. Lees eens maar die volgende vers, want ek wil nog iets aanlas by vers 9. Vers 9. Volgens alles wat ek jou laat sien, die voorbeeld van die tabernakel en die voorbeeld van alles wat daarbij behoort, so moet julle dit maak. En dat is een voorbeeld. Wat is een voorbeeld? Dit is een afbeeldsel van, dit is die oorspronkelijke, as jy voorbeeld maak, is dit een directe replica van die oorspronkelijke. Maar ek wil gewoon iets bylas. Het hulle een heiligdom nodig gehad dat die Heere in hulle midde kon woon? Nee, die Heere was in elk geval in hulle midde. Die Heere is in elk geval in ons midde. Die uitdaging was is dat die volk dit nie verstaan het nie. Hulle moes van vooraf leer wie en wat God is. Hulle was vir 400 jaar slawe en al waarin hulle visueel gewoond was, was die Egyptenare se geweldige afgodsbeelde en hulle manier van aanbidding. Die Heere moes hulle leer hoe hy verkies om aanbid te word, dat hulle nie hulle godsdienst verwar met hierdie vals godsdienst dat hulle vir 400 jaar gesien het nie. So daarom gee die Heere vir hulle voorbeeld van sy tabernakel. En hy sê, gaan maak nou vir my een replica, dat jylle kan sien hoe ek onder jylle, jylle wil nie glo nie, jylle het nog nie daar sterk geloof, om dit vanzelfsprekend te aanvaar nie. So ek gaan nou een replica vir jylle gee, sodat jylle hierdie prachtige tabernakel elke dag kan sien, jylle moet elke dag daar wees, ek gaan vir jylle al hierdie ongelooflike rituele leer, hierdie prachtige offers leer, wat alles vir julle moet wys na die Messias wat sal kom. Die plan van verlossing. Die plan van verlossing sal opgeteken wees in hierdie tabernakel, dat julle visueel kan oefen en oefen en oefen en oefen en oefen om elke dag herinner te word hoe leef 'n uitverkore volk van Jesus Christus. En om die verlossingsplan behoorlik te kan verstaan. Ja, nou, 'n voorbeeld, met ander woorde, dis die voorbeeld wat die Heere vir Moses gewys het. Nou, ek het nog nie daar die ander tabernakel hier op aarde gesien. Die oorspronkelijke. Die oorspronkelijke. Nee, hy is nie aarde so, nie. Kom ons lees gauw Hebreërs hoofstuk 8. Okay. Van vers 1 tot 5. Dan kyk ons, waar is daar die tabernakel? Ek denk jy het hom al. Hebreërs hoofstuk 8 van vers 1 tot 5. En ek lees die hoofsaak nou van wat ons gesê het is dit. Ons het so 'n hoëpriester, en hy hoëpriester met 'n hoofletter, met ander woorde Christus, wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele. 'N bedienaar van die heilige dinge en die ware tabernakel. Ware tabernakel, nie die voorbeeld wat in die woestyn gebou is nie, die ware ene was die ware tabernakel in die hemel. Wat die Heere opgerig het en nie die mens. En nie mens nie. Soos die een wat Moses gemaak het. Nee. Want elke hoëpriester word aangestel om gawes en offers te bring. Daarom moes hy ook iets hê om te offer. Want as hy op aarde was, sou hy selfs geen priester wees nie, omdat daar priesters is wat volgens die wet die gawes offer. Hulle wat 'n afbeeldsel en 'n skaduwee van die hemelse dinge bedien, soos Moses 'n goddelike bevel ontvang het, en toe hy die tabernakel sou voltooi, want hy het gesê, kyk, dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat jou op die berg getoon is. Met ander woorde, daar is 'n heiligdom in die hemele. Dit is waar die Vader op sy troon sit, en dit is waar Jesus Christus vir ons intree, soos die hoëpriester ingetree het vir die volk, en hulle sondes bely het, en die bloed ingevat het van die kalvers, en van die bokke en van die skape om versoening te doen. So het Christus in die hemelse heiligdom ingegaan, sy bloed ingeneem om een keer versoening te kan doen vir die hele wêreld se sondes. So met ander woorde, as ons die tabernakelstelsel, die heiligdomstelsel in die hemel wil verstaan, moet ons die aardse een verstaan. Moet ons daar die aardse wat vir ons gegee is, want dit is die voorbeeld. As jy die voorbeeld verstaan, dan sal jy die oorspronkelike ook verstaan.
En ek dink dit is net om myself weer te herhaal, dit is uiters belangrik om te verstaan hoekom die replika gegee is op die aarde. Dit was so dat die volk die verlossingsplan ten volle kon leer ken, kon leer verstaan, want hulle moes dit aan die volke rondom hulle verduidelik. Hulle was Godse evangeliste op hierdie aarde. Dit is eintlik hoekom die Here hulle gekies het, nie om hulle net een kant te hou nie, om die evangelie te versprei. Onthou die Here het gesê hulle was 'n volk geheilig vir sy werk. Alle woorde, hulle was uitgesit vir 'n baie baie spesiale doel. En dit is waarvoor ek en jy as 'n Christen presies dieselfde geroep is. Ons is uitgesit vir 'n baie spesiale doel. Hoe hartseer as ons visie niks verder as die uitdagings van die wêreld is nie. Ek en jy het nie 'n evangelie om te verkondig as ons nie die lewegewende hoop van Christus se verlossingsplan op ons lippe ronddra nie. As ons dan soos hierdie volk in die woestyn niks anders het om te doen as om te murmureer nie, dan het ons die evangelie wat ons onderstel is om te verkondig heeltemal verloor. Maar nou moet ek daarom ook nou by sê nie, ek dink almal sal weer met ons saamstem wanneer ons dit dalk so 'n bietjie baie herhaal in ons studies. Dit is so maklik om te kla. En die wêreld maak dit tog so maklik om te kla. Want of dit nou die regering is en of dit nou jou baas is en of dit nou die situasie by die huis is of wat jou gesondheid is, daar is altyd iets om oor te kla. As jy wil murmureer, hoef jy nie baie ver te kyk nie. Almal maak foute, volgens jou. Daar's altyd iets om oor te kla. Die feit van die saak is dat ek en jy gaan moet besluit of ons geheiligde lippe het wat 'n verlossingsboodskap en 'n boodskap van hoop verkondig, en of ons die golf van sensasie gaan ry soos wat die media en sosiale media mos deesdae doen. Hulle gee vir ons 'n storie wat tog maar 'n basis het van murmurering. En dit is asof iemand gooi dit op die media en dan kyk ons hoe ver kan ons nou hierdie ding vat. En dan ry ons nou op hierdie golf saam en ons kla en ons murmureer. En dit is eintlik nou maar waaroor ons evangelie dan nou gaan. Ek dink ons verloor dit. En ek wil tog dan nou daar sê wat my nou laat op die einde van die dag laat wonder het. Jy weet, as ons kyk na die verspieders, dit was al daar waar die Here vir Moses gesê het, julle gaan hier omdraai en julle gaan terug. En julle sal vir 40 jaar in hierdie woestyn rondtrek en nie een van hierdie volk sal my beloofde land ingaan nie. Hoe moet jy as 'n leier voel as jy moet besef jy moet nou vir 40 jaar met 'n volk sit en hulle lei en hulle rig en jy weet hulle gaan nie die beloofde land ingaan nie. Die Here het dit klaar vir jou gesê. Gaan jy nog moeite doen met hulle? Nee, ek sou lankal gesê dankie, ek gaan nou maar ook my goed vat en loop, want dit is mos nou nie die moeite werd nie. Dit moes verskriklik gewees het om daardie taak op te tel en nog steeds na die beste van jou vermoë te doen met die wete daar is so klein sukses verhaaltjie daarin, maar as gevolg van die wie se harte suiwer was, het Moses dit met liefde gedoen. Dit het nie beteken dat as hulle nie die voorbeeld sou ingaan, die beloofde land Kanaan wat hulle na moes gegaan het, laat hulle ingaan, dat daar nie 'n kans was vir hulle om nie die hemelse in te gaan nie. Dit was eintlik genade wat die Here nog vir hulle gee het om hulle lewensreg te kry, sodat hulle reg kan wees om in te gaan. Maar omdat hulle, en ek dink baie van daai mense wat langs die pad gesterf het, het in Christus gesterwe. Maar omdat hulle op 'n stadium gemurmureer het, is soos Moses toe die rots slaan. Vlak voor die dus het die Here, jy sal dit nie nou ingaan nie. Met ander woorde, ons moet die gevolg dra daarvan. Maar ons weet ook, Moses het nie ingegaan nie, want Moses is heiliglik tans in die hemel. Met ander woorde, ons mag dalk hier 'n fout maak en ons gaan swaar kry daarvoor, maar daar is nog 'n kans vir ons om die uiteindelike rus, die rus van die ewige lewe in Christus te kan ingaan.
Is dit nie toch maar die ris wat saak maak nie? Dit is toch die ris wat saak maak op jou en van die dag. Maar my vraag is, moet ons dit nou maar hierdie ene vir ons so moeilik as moontlik maak? Dat ons hierdie ris moet ons nou nie hier so baie kan ervaar nie. Ons sal maar wacht net vir die hemelse ene. En ek dink dit is die fout wat ons partykeer maak. Hierdie lewe, hierdie kortetjie, is net vir ons oefenloopie vir die toekoms, vir die ewige. En daarom moet ons het hier probeer regkry al, so dat ons hier al een stikkie hemel op aarde kan ervaar. Die stikkie rus van in Christus rus. Jesus het gesê, ek gee julle my vrede. Nie soos hierdie wereld gee nie. Ek gee julle my vrede. So dat maak jy saak wat oor jou pad kan kom nie, dat jy die sekerheid kan hê van verlossing. En as jy die sekerheid het, laat jy volgens die sekerheid sal reageer en nie hysteries rondhardloop en die hele tyd alles vir alles klaar nie. Ja, ek dink die groot probleem wat ons het is, ons vergeet ons missie, punt. Dis die probleem. Op die einde van die dag, ek en almal van ons smag na meer rus. Soos wat die Israeliete ook maar gesmag het, na 'n gemakkeliker lewe, na meer rus. Maar omdat hulle 'n volk was met 'n missie, het hulle 'n pad gehad wat hulle moes stap na die beloofde Kanaan toe. Ek en jy is precies die selfde. Ons het ook een pad wat ons moet stap. En op die stap, pad is daar uitdagings, maar soos 1 Korintiërs 10 vir ons sê, niks sal oor ons pad kom waarvoor die Here die reeds die uitkomst ook voor beplan het nie. In ander woorde, ek en jy kan nie in die struik val, dat ons missie verloor nie. Want as jy regtig waar die karakter van die volk gaan ontleed in die woestijn, het alles gegaan oor myself. Het was een geweldige eie geregtige volk en een selfsugtige volk. Ek wil gemakkeliker wees. Ek wil gemakkeliker leef. Alles gaan net oor my en my gesinnetjie. Ja, die Here kyk na jou en jou gesinnetjie, maar jou missie as die uitverkore volk van die Here is om 'n lewe te leef wat getuig van die Almagtige se hand op jou pad. En dan ook positief altyd so daarin te wees. So nou moet ons vandag vir onsself afvra. Elkeen van ons, die manier hoe ek leef vandag, die woorde wat ek elke dag uiter, my sosiale blaaie, media blaaie, getuig dit van 'n mens wat die missie van die Almagtige verstaan. Getuig dit van die mens wat die missie van die Almagtige verkondig. Of getuig dit maar bloot, wat stuur ek vir my vriende? Wat is in my WhatsApp, wat is in my boodskappe? Getuig dit van iemand wat niks verder kyk as die aardse probleme nie, die aardse uitdagings nie. Kan ek dit maar so kort maak om te sê, bou ek mense se hoop en se geloof in die Here? Of breek ek dit af omdat ek hulle fokus van die hemel af wegvat, dat hulle net hier op die moeilikheid in die aarde kan fokus, want ek gaan hulle altyd besig hou daarmee, daar is altyd meer as genoeg probleme op hierdie aarde. Om almal mee besig te hou. Om almal se aandag afgetrek te hou van die Here af. Kom ons blaai na ons laaste teks, Psalm 95. Psalm 95 vers 6 tot 8. Ek kan maar lees dan. Kom laat ons aanbid en neerbuk. Laat ons kniel voor die Here wat ons gemaak het. Want hy is onze God en ons is die volk van sy weide en die skape van sy hand. Ach, as julle vandag maar na sy stem wou luister, verhard julle hart nie soos by Meriba, soos op die dag van Massa in die woestijn, en dit is die dag daar van die water. En hier kom David en herinner ons dat ons nie soos die volk moet wees nie. Dat ons moet kyk na die voorbeelde wat vir ons gegee is, die voorbeelde wat geleef is, sodat ons nie in dieselfde struik val nie. Dat ons mag lewe soos verloste kinders. Nie net in sekere rituele en tradisies wat ons doen nie, maar dat jou hele lewe, van dat jy opstaan, saam met jou familie kuier, saam met die mense by die werk kuier, saam met hulle werk, saam met jou sosiale bijeenkomste, waaroor praat jy? Ekskuus tog, kerm en clowns? Of sien ons uit na die toekomstige?
En ons sien dalk uit naar die toekomstige, omdat ons net wil kerm en klaar oor die huidige. Maar ek dink nie, as kinders van die Here, is dit wat die Here wil hê, wat ons op moet konsentreer nie. Ek wil hy Psalm klaar lees. Vers 9 sê, waar julle vaders my versoek het, my beproef het, alhoewel hulle my werk gesien het. 40 jaar het ek 'n afkeer gehad van hierdie geslag en gesê, hulle is 'n volk met 'n dwalende hart en hulle ken nie my wee nie, sodat ek in my toren gesweer het, waarlik hulle sal my rus nie ingaan nie. Hulle is 'n volk met 'n dwalende hart. Dit is 'n opsomming van hierdie hele boodskap van vandag. Ek wil amper sê, dis soos Joshua wat sê, nou laat jy nou besluit julle nou vandag wie wil julle dien. Ja. Maar ek en my gesin, ons dien die Here God. Ons gaan by hom staan. Ek wil, dit is ons vraag vir onsself en die ondersoek wat ons vandag doen. Besluit vandag wie wil jy dien? As jy die murmurerende, klaande, kermende, hoererende sonde mens wil wees, wat uit sonde uitgehaal is, maar nooit die karakter van die verlosser. Dis uit die sonde uitgehaal, maar die sonde is nog nie uit jou uitgehaal nie. Dankie, dis 'n pragtige manier om dit te stel. So jy het nog nooit die karakter van 'n verloste mens ontwikkel nie. Dan sal ons die ewige rus van die Here nie ingaan nie, want ons sal bly 'n dwalende hart hê. Ons sal nie daai fokus op die Here hê nie. Ons sal nie ons oë toe knyp vir die dinge wat op hierdie aarde gebeur met die wonderlike wete, maar weet jy wat? Die ou Satan kan hom ons maar sy tantrum ons op hierdie aarde gooi soveel soos wat hy wil. Dis mos nie vir ons nie, ons weet mos dit gaan gebeur. Maar dit hoef ons nie te bekommer nie. Want hierdie aarde en alles wat op hierop gebeur is in elk geval in die Here se hande. En ek en my gesin is in sy hande en daar is ons veilig. Maak nie saak wat oor ons pad kom nie. En ons vrees nie die dood nie. En ons vrees nie mense nie. Omdat ons die belofte het van die koms van Jesus Christus en die belofte het van sy verlossing. Ons het nou die kans om ons karakter so te vorm dat ons geslag praat, optree, leef soos koningskinders. Nie soos die slawe van Egipte. Met iemand wat nog 'n toekomstige is uitsien na iets in die toekoms. En ek wil afsluit deur te sê ons die daar is nog 'n rus vir ons. Boonbehalwe hierdie aardse rus, boonbehalwe elke aand se rus, elke dag se rus, elke sewende dag se rus in die Sabbat. Is daar rus wat die Here wil hê ons moet ingaan. Hy sien uit na daai dag om ons in sy rus in te nooi. Maar as ons nie die voorbeelde leer van Israel van ouds nie, dan mag ons dalk soos hulle die ewige rus mis, omkom en die beloofde land mis. Dit was goed om u saam met ons te hê weer eens vandag. Ons gaan tog vir die vraag dat u hoofde saam met ons buig. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie vir die teenwoordigheid in ons lewens. Dankie vir hierdie voorbeelde wat daar vir ons gestel is. Dankie vir 'n tabernakelstelsel, vir 'n heiligdomstelsel wat u vir Moses gegee het, 'n afbeeldsel van die oorspronklike in die hemele. Dankie dat ons so vlugtig kon sien dat Jesus besig is om vir ons in te tree in die allerheiligste. Dat sy bloed gegee word vir versoening vir elkeen van ons. Vader, maar ek wil bid vir elke luisteraar dat ons nie die gees mag toon van die Israeliete wat in die woestyn omgekom het nie. Maar dat ons, soos Joshua sal sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Dat ons positief sal bly, ons oog gevestig op Christus en dat ons saam met hom die ewige rus sal kan ingaan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.